Nou, soos jy kan sien, ek is Piet Berense, Karel, Koensie, van die Kalahari Desert, Appington. En so kan jy sien, die verskil, en die verskil hier kan jy bietjie sien. So hier kan ons nou al klaar, nog een laaste lag, kan ons hier oorgaan, dan kan ons nou, ons kan een matras maak, ons kan simmer, een duvet ook maak, kan ons dat bietjie met hem le. En hier langs in my is ook, een veldmannetjie, Elrico, as die dag as ek hier daar is, dan kan hy weer sê, okay, hy kan weer die kultuur oordraai en verder aangaan. So, Khoe is van die Karoo, is een Karoo Bushman, so ons werk nou en dan saam, ons deel ons kennis, ons deel ons waardes, so dat hulle nie kan verdwijn en wegraak nie. So, ons bou die kultuur op, ons bou die natuur op, ons bou die waardes op.